tema is die individu persoon. So ek het die voorreg gehad om al in die skare wees van baie mense te kon sit en na hulle stories te kon luister. Ek wil graag vir elkeen, soos wat ek gesê het, weer eens aanmoedig. Maak nie saak wat jou rol was nie, vertel jou stories, vertel jou kinders. Want as ons daai stories vertel oor en oor vir die mense wat ons ontmoet, soveel mense soos ons gaan, dis die stories wat onthou van word en dis die stories wat in die rekord opgeneem kan word. So gaan en vertel jou stories, so wonderlik so dit wat die rek is gedoen het. Elkeen van julle wat wel gedoen het, die story en baie baie dank. Dit is een baie dank vir die, ek kan nie wag om dit in my hoofd te sit, dit is een reus. Dit is een reus.